Gaan ons nou heel oggend small talk maak? Of gaan jy my sê waar jy en Kayla gisterand gepraat het? Wat wil jy weet? Ek kan nie handige fout toe kyk hoe hy weer seer maak. As ons al van hom probeer weghou, gaan sy net meer aan hom kleef. Laaste ding wat ons nou wil doen, is vir Amie vervreem. Ek weet jy wil graag vir Tjattas terug hê. En wat ek wil hê tel nie. Dis verby tussen ons. Jy weet te wees nie. Bly is okay. Ons is okay.